eerste beginsels gebruik hier. Ons gebruik net eerste beginsels wanneer die vraag spesifiseer. Bepaal die eerste afgeleide deur van eerste beginsels gebruik te maak. Alle ander kere gaan ons die differensiasiereëls gebruik. Nou, daar is 'n paar goeders van ons gaan moet kyk op die differensiasiereëls ook. So ek gaan gou terugspring na hierdie toe. Ok, as jou oorspronklike funksie 'n konstante is, met ander woorde sê nou maar, jy het f van x is gelyk aan 4. Met ander woorde, hy het nie 'n x kwadraat of 'n x tot die mag 3 of 'n xy of enigiets by nie. Hy is net f van x is 4. 'N konstante waarde wat glad nie enigsins 'n veranderlike in die term met hom het nie. Dan is die afgeleide daarvan altyd 0. Wat beteken, wanneer ons gaan kyk na 'n getalle sin waarvan ons 'n afgeleide kry, beteken dit eintlik daai term gaan wegval. Want ons skryf mos nie in wiskunde by plus 0 nie. Nou die voorbeeld wat hulle hier vir jou wys is eintlik die verduideliking daarvoor, want onthou ons het gesê die afgeleide gee altyd vir jou die gradiënt. En as ons so iets grafies gaan voorstel, gaan dit altyd vir ons 'n horisontale lyn gee. As jou onderwyser vir jou vra om daai net te teken, beteken mos dis 'n horisontale lyn parallel met die x-as en daai lyn se gradiënt is 0. So dis eintlik die verduideliking daarvoor, maar dit is nie so belangrik nie. Wat jy moet onthou is die afgeleide van 'n konstante is 0. Die volgende ene waarna ons gaan kyk is wanneer hy nie 'n konstante is nie, met ander woorde, hy het iets binne in die term en ek gaan eintlik sommer ek wil amper sê spring na hierdie ene toe. Daai ene hierdie twee hou verband mekaar, nommer 2 en 3 hou verband mekaar. Al wat jy moet sien is voor hierdie x staan daar 1. Maar ons gaan nou praat oor wanneer daar nie 'n 1 staan nie. OK, so wat hierdie reëls vir julle probeer sê is as jy het 'n x tot die mag n, so die n is die eksponent, dan gaan jy die eksponent vermenigvuldig. Die eksponent vermenigvuldig met dit wat vooraan staan, in hierdie geval 1, en dan gaan jy die eksponent met 1 verminder. So as ons kyk na die voorbeelde, sê nou maar ek sê vir jou f van x is x tot die mag 5, dan gaan jy sê, ok, ek vat daai eksponent, daar's 'n 1 vooraan, 5 maal 1 gee vir my die 5. En dan verminder jy die eksponent met 1. So 5 minus 1 gee vir my die 4. Ek wil gou 'n oomblik stil staan by die tweede voorbeeld. Dit is belangrik dat jy weet hoe om wortelforme en breuke te herskryf. So, as ons het, gaan ons net gou oorskryf bietjie groter. Daai ene, dan beteken dit mos ek wil hierdie ene boontoe skuif. Deur hom boontoe te skuif, verander ek sy eksponent na 'n negatiewe getal toe. So hy gaan word x tot die mag minus 2. Sommige nog 'n voorbeeld vir julle wys. Sê nou maar x tot die mag 5, 1 op x tot die mag 5 beteken dit ek gaan skryf as x tot die mag minus 5. So dis wat hulle daar in die eerste stap gedoen het. In hierdie eerste stap wat ek hier vir julle in geel omkring, het ons nog net die afgeleide van enigiets gekry nie. Ek het nog net gegaan en my funksie gaan herskryf. So dit is so goed, jy is nou eers besig om die voorbereiding te doen om die afgeleide te kan kry. Dis so goed, jy haal nou eers al die bestanddele uit, jy gaan nou maar eers die koek bak. So ons is nog nie besig met 'n afgeleide nie. OK. Nou as jy hom klaar gaan herskryf het daar, ek het hom nou gaan skryf as x tot die mag min 1. Dan doen ons al dieselfde goedjies. Ek sê hier staan 'n 1 voor daai term, so ek gaan sê 1 maal met minus 2 is minus 2. Kyk mooi vir jou teken en dan gaan ons die eksponent met 1 verminder. Ek gaan nou met julle praat oor die verskillende notasies wat daar in hierdie voorbeelde is. Dis eers vir my belangriker dat julle sien waar ek dit kry. Graad 12s, hulle vra ook nie meer deesdae gereeld vir hierdie laaste vorm nie. So kyk mooi as hulle vir jou vra vir positiewe eksponente. Dan doen jy hierdie. Maar net as hulle dit vir jou vra. As hulle dit nie vir jou vra nie, dan stop jy daar, want daai ene is korrek. Hulle het dit nie in die afgelope paar jaar gevra nie. Ek meen hulle kan dit mos nou nog steeds nog altyd vra en jy het tog al gedoen hoe om negatiewe eksponente te herskryf na positiewe eksponente toe. Al wat ek vir julle sê is vir twee redes moet dit nie aangaan nie. Die een is, jy spaar 'n bietjie tyd en onthou wiskunde
het maar altyd 'n probleem, ons maak, sukkel maar altyd om klaar te maak betyds, en die ander een is, net nou maar maak jy 'n fout in die laaste stap. Goed, en dan het hulle dieselfde hier gedoen. So as ons funksie is 5x kwadraat, dan gaan ek sê die 2 maal met die 5 gee vir my 10, en dan gaan ek die eksponent met 1 verminder. So 2 minus 1 geef jou daar tot die mag 1, maar julle weet mos ons skryf nie tot die mag 1 neer nie. Ok, en dan hier die laaste ene gaan ek net hier vir julle normaal skryf, en dan gaan ek nou met julle praat oor die verskillende notasies. Ek gaan eers hierdie ene gaan herskryf, maar ek gaan hom eindelijk opverdeel, want ek gaan hom amper so in 2 breke verdeel. Omdat ons kwart gaan ons net so hou. Hy plan sê dat hy so lyk nie. Maar hierdie ene wat in 'n breek is, wil ek skryf as 'n grondtal x. Dan kan ek sy afgeleide kry. En dit doen ek deur hom boontoe te bring. So dan is hy x tot die mag minus 3. Ek hou my 'n kwart, hou ek net so. Ek skryf hom nie as 4 tot die mag minus 1 nie. Dis verkeerd. Ek hou hom as negatiewe kwart. Let ook vir my mooi op, want is 'n plek waar mens maar baie keer die mekaar raak. Daai minus en daai minus beteken nie dieselfde ding nie. Daai ene beteken, as jy jou getallelyn het, lê hierdie ding aan hierdie kant. Minus 'n kwart lê links van jou 0. Daai eksponent wat negatief is, beteken dit is 'n negatiewe eksponent, wat eintlik beteken hy verkies om in 'n breekvorm gebruik te skryf te wees. Maar ons skryf hom net nou so, omdat ons hom so gaan gebruik van hier af. Ok, kom ons kom gou by die notasies uit. Die maklikste ene is die ene wat eerste vir jou gegee is. Hy is nie eintlik die maklikste ene, hy is net, ek wil amper sê, die mees bekende ene. As hulle vir jou gee oorspronklike funksie f, dan beteken sy afgeleide kry net so happie by. Julle het dalk al begin met tweede afgeleides. Jy kan ons van hierdie ene afgeleide kry, dan gaan skryf jy hom net so. Maar ons sal volgende week by dit uitkom. Ok, dan die volgende ene is as hulle hom vir jou gee as y is gelyk aan minus, sê nou maar hierdie ene is 6x tot die mag 4. Daai ene moet jy weet, vir notasie gaan jy nou sê, ok, ons kry die afgeleide van y, dis nou ongelukkig in Engels, praat ons van die derivative of y, dis waar die d vandaan kom, in terme van x. Met ander woorde, die afgeleide van dit wat aan die linkerkant gestaan het, in terme van dit wat aan die regterkant gestaan het. Ok, so kom ons doen hom sommer gou saam. Ek gaan sê, in hierdie geval het ek minus 6 maal met 4, wat gelyk is aan minus 24, en dan gaan ek gaan en my eksponent met 1 verminder, wat vir my die 3 gee. Ok, en dan hierdie laaste 2 gaan jy hakkie vorme gebruik. So as hulle vir jou sê, bepaal, hulle gaan hom net so sê, bepaal dx minus 6x tot die mag 4. Dan beteken dat jy moet weet, hulle soek die derivative in terms of x. So, jou volgende stap gaan dan reguit wees. Jy los alles, jy skryf net is gelyk aan. En jy verminder die eksponent. Selle met daai ene, as hulle net sê bepaal d dx, dan beteken dat jou volgende stap gaan jy niks meer snaakse notasie goeie skryf nie. Jy skryf net die afgeleide neer. Ok. En dan hier die laaste een is belangrik, wanneer jy besig is met differentiasiereëls. Weereens, dan het jy nog nie die afgeleide gekry nie. Jy is nog net besig om hom voor te bring om die afgeleide te kry. Jy verwyder alle hakkies, alle deelstrepe waar al veranderlik is in die numerus en alle worteltekens. So ek gaan gou vinnig saam met julle 'n voorbeeld van elkeen van daai doen, voordat ek vir julle 'n paar gaan gee om op julle eie te doen. Ok, wanneer ons kyk na die hakkies, en ek gaan probeer om al die verskillende notasies te vra. So ek sê vir jou, bepaal fx as f van x gelyk is aan daai. Ok, ek kan nie die afgeleide kry soos wat hy daar is nie. En is ook belangrik dat julle sien, ek gaan glad nie nou eerste beginsels gebruik nie. Net as daar staan, bepaal
die afgeleide deur van eerste beginsels gebruik te maak. Net dan gebruik jy eerste beginsels. So nou weet ons, ons reëls het vir ons gesê, ons moet eers ontslaa raak van alle hakies, alle deeltekens as daar 'n onbekende in die noemer is en alle wortelvorme. So ek gaan eers ontslaa raak van hierdie hakie. Ek is nou net besig om te foil, so ek het net gesê, so vermenigvuldig, so vermenigvuldig. Dan kry ek daai hakie. En nou gaan ek die 2 in vermenigvuldig. Goed. En ek het nog nêrens enige van my differensiasiereëls toegepas nie. Ek het nog nêrens gesê, dit maal met dit en dan minus die exponent met 1 nie. Ek het sover nog net voorbereiding gedoen. Ok, maar nou is ek klaar met my voorbereiding. So nou in my volgende stap gaan ek eerst die afgeleide kry. So ek gaan dan sê, ek kry nou sy afgeleide. En daarvoor sê ek, vir die eerste ene het ek 2 maal met exponent 2, wat vir my 4 gee, dan skryf jou x neer, en dan maak ons hierdie exponent 1 minder, so hy stort die mag 1, maar julle weet ons dan, ek skryf hom neer. Vir die volgende term, gaan ek net daar vir julle eniekie byskryf, want dan is dit bietjie makliker om te doen. 2 maal met daai 1 gee vir jou 2, en dan wat gebeur is, hierdie ene word x stort die mag 0. Nou graad 12, jylle weet dat x tot die mag 0 beteken daar staan eindelijk 2 maal met 1, wat ons net 2 is. So as jy so ene sien wat begin het met die x tot die mag 1, beteken dit wat ook al voor die x staan, is al wat gaan oorblij in sy afgeleide. So sê nou maar, ek soek die afgeleide van 6x, dan gaan sy afgeleide net wees 6. Ok, en dan vir die minus 40, moet jy om kan identificeer, dat die ding is een constante, wat beteken, hy val weg, wanneer ek jy afgeleide kry. Ok, nog een voorbeeld. So, ek het nou aan het notasie gevra, bepaal di op dx as die oorspronkelike funksie is, I is gelijk aan 1 op x kwadraat plus 4x tot die mag 3 minus 2x. Ok, ek gaan eers weer voorbereiding doen, en sê, my reëls het my gesê, want ons daar ook van alle haakjes, gelukkig is dan nie die keer haakjes nie, dan moet ek ook seker maak, as ek 'n breek het, wat al onbekende in die noemer is, moet ek hom gaan herskryf. So ek gaan daai ene gaan herskryf as x tot die mag minus 2, want wat gebeur is, daai ene skuif boontoe, so die teken van sy exponent moet verander, en die ander twee terme los ek net so. En nou is my voorbereiding klaar. Nou kan ek gaan en sê, ek kry nou eers die afgeleide, so nou eers skryf jy die dx neer, onthou, hier staan 1 voor die x kwadraat, so ek gaan sê 1 maal met minus 2 is minus 2, jy skryf jou x neer, en die exponent word verminder met nog 1, so hy word minus 3. Nou is daai ene klaar. Dan gaan ons aan na die volgende een toe. Jy het 3 maal met positief 4, onthou om die teken in ag te neem, wat 12 is, en jou exponent verminder met 1, so hy word x tot die mag 2. En hierdie ene, soos wat ons nou nou maar gesê het, hy gaan net minus 2 bly, want die x val net weg.